Hallo allemaal, vandaag gaan ek vir julle wys hoe om 'n ouma blokkie te hekel en jy gebruik 'n ouma steek. Dis maar net daai drie steekies saam, is drie dubbelsteke saam. Hulle noem dit 'n granny stitch vir ouma steek en dit maak 'n ouma blokkie. So kom ons spring sommer onmiddellik in. Ek gaan 'n nommer 4 hekelpen gebruik. Ek gebruik ook sommer net Four Seasons se Marvel 8-ply van Spotlight, jy gaan 'n skerkie nodig hê en jy gaan 'n naald nodig hê om jou touwtjies mee weg te werk in die einde. Kom ons maak sommer onmiddellik glyknoop en dan begin ons. Ons hekel 1 2 3 4 kettingkies. En dan gaan ons in die heel eerste steek inwerk en ons gaan dubbelsteke maak. So ons maak, daai eerste kettingkies gaan nou tel as ons eerste dubbelsteek. So daar so is nommer 2, nog 'n dubbelsteek, daar is nommer 3. Ok, so daar is 3 dubbelsteekies saam. Nou gaan ons 2 kettingsteke maak, 1, 2, en nou gaan ons weer 3 dubbelsteke in daai eerste gaatjie maak. So dis 1, 2 en 3. So nou het ons 2 groepies van 3. Nou gaan ons weer 2 kettingsteekies maak, 1, 2 en dan maak ons weer 3 dubbelsteke. Dis 1, dis 2 en dis 3. Nou, daar agterste touwtjie sal jy sien, ek hekel somme oor hom, as jy daar kan sien, en dan werk jy hom somme weg ook. Dit is mooi, jylle kan sien daar nie. Ok, so daar is die derde ene, maak 2 kettingsteke, 1, 2, en dan 3 dubbels, in die middelste gaatjie van die heel eerste eenetjie. Dit is 2 en 3. Ek het seker hier van al die wol. Dit is hy. Maak 2 kettings. Dan, daar is jou eerste steek wat jy gehad het, en dit was jou rykie kettingsteke. Wat jy gaan doen, is jy gaan 'n glysteek in hom maak. So ek gaan nou net my hekelpen daar indruk, gaan hom net deurtrek, en dan gaan ek hom deur die steekie ooptrek. En dan is hy allemaal baie mooi saam. So jy sal sien, daar is 1, 2, 3, 4 groepies van 3, met 2 kettingsteekies tussenin. Ons moet nou by daai gaatjie uitkom. So ek gaan glysteke, of slip stitches maak, in daai 2 dubbelsteke om daar uit te kom. En dit, al wat jy doen, is jy gaan net jou hekelpen deursteek, deur hy steek, bring 'n bietjie wol terug en trek hom deur. Steek hom in, bring 'n bietjie wol terug en trek hom deur. Jy maak nie steke nie. Al wat jy doen is jy skuif net jou wol. En 'n laaste enetjie, daar's hy. En nou is ek waar ek wil wees. Nou gaan ons 1, 2 kettingsteke maak, om ons op die regte level te kry. Dit tel ek as ons eerste dubbelsteek. Nou gaan ons 'n tweede dubbelsteek maak, en 'n derde dubbelsteek. Maak 2 kettingsteke, jy gaan net kettingsteke op die hoeke maak, want dit maak jou hoeke. Ok. Nou gaan jy 1, 2 en 3 dubbelsteke. Daar sien jy sien is 'n hoekie. So daar so het jy 2 groepe van 3 dubbelsteke. Nou gaan ons aanbeweeg na die volgende toe. Jy gaan nie 'n kettingsteek maak nie. Jy gaan net onmiddellik inspring in daai spasie in. 1, 2
en 3. Maak jou 2 kettingsteke en maak weer 3 dubbelsteke in dieselfde gaatjie. 2, 3 dubbelsteke. Daar is ons tweede hoek. Jy gaan niks kettingsteke maak nie, jy gaan onmiddellik inspring na jou derde hoek toe. 1, 2 en 3 dubbelsteke. Maak jou 2 kettings vir jou hoekie en maak weer 3. 1, 2 en 3. Niks kettingsteke tussen hulle nie, jy gaan nou spring na jou vierde hoek toe. 1, 2, 3. Maak jou 2 kettingsteke vir jou hoek. 1, net hol kry. 2 en 3. Daar is jou vierde hoek. En al wat jy nou gaan doen om daai 2 punte by mekaar uit te bring, is jy gaan weer gly steek. Nou sien jy, hier is my eerste steek, my tweede een, my derde een. En as ek hom van bo af kyk, gaan dit lyk asof daar net 2 steekies is daar. Maar dit is net om met daai kettingsteke daar so is om jou eerste een te maak. So ek gaan hom net daar indruk en ek gaan weer wat hulle noem slip stitches, gly steekies maak om by daai punt uit te kom. So, dit is 1 glipsteekie. Al wat jy doen is jy druk hom in en jy vang jou na jou wol, bring hom deur en 'n laaste eenetjie. En daar het ons nou geskuif tot op hy hoek. Nou gaan jy weer 1, 2 kettingsteke maak en jy gaan weer van vooraf begin met 1. Daar so is dan nou jou 3 dubbelsteke, onthou as jou kettingkies in die begin, plus 2, is 3 dubbelsteke, maak 2 kettingsteke, dit is vir jou hoek, en dan 1, en 2, en 3. Hier is jou eerste hoek dan nou weer klaar. Nou gaan ons 3 sulke steke maak, daai groepering in daai spasie tussen daai 2 groepe. Hy maak 'n natuurlike spasie daarso. So jy het nie nodig om kettingkies enige plek te maak nie. Al wat jy gaan doen is jy gaan onmiddellik begin met 'n dubbelsteek in daai ene in. 1, 2 en 3. Nou gaan jy na jou hoek toe. Niks kettingsteke nie, jy gaan net onmiddellik oorbeweeg na jou hoek toe, so dis 1 en 2 en 3 dubbelsteke. Dis hy, maak jou 2 kettingsteke vir jou hoek en maak weer 'n groepering van 3 dubbelsteke. 1 en 2 en 3. Nou gaan jy weer in daai spasie tussen die 2 groepe werk. Jy gaan net 3 dubbels daar insit. 1 en 2 en 3. Nou gaan jy na jou hoek te beweeg en jy gaan onmiddellik begin met 3 dubbels. So dis 1 en 2 en 3 dubbelsteke. Maak jou 2 kettings vir jou hoek en maak weer 1 2 en 3. Daar is jou derde hoek.
Nou gaan jy weer een groepering tussen die twee doen. 1, 2 en 3. Nog vol kry. Nog hier naar die hoek toe, jou laaste ene. 1 en 2 en 3. Maak jou twee kettings vir jou hoek. 1 dubbelsteek, 2 dubbelsteke en 3 dubbelsteke. En nou gaan ons ons laaste groepie van 3 dubbelsteke in die spasie tussen die vorige reise 2 doen. So dit is 1, dit is 2 en 3. Nou gaan ons met glysteke weer hier aan vaswerk, deur net 'n glysteek te maak tussen die eerste 2 dubbelsteke, 'n glysteek te maak tussen die tweede 2 dubbelsteke en 'n glysteek te maak in die spasie. OK, so nou wil ek vir julle wys. Daar is ons blokkie nou. Ek trek so klein bietjie skeef, maar trek hom so bietjie hier, trek hom so bietjie daar. En daar is hy reg. Myne wat ek gehekel het, het nog 1 ry by. Nou jy kan net hier stop as jy jou blokkies net so groot wil hê, of jy kan aangaan en nog 'n ry doen. En as jy wil tel, is dit baie maklik. Jy sal sien, hier is my begin ene. So dis 1 2 3 4 rye wat ek gemaak het. So ons gaan nou die laaste ene doen. Deur twee kettingsteke te maak. 1 2, dis my eerste dubbelsteek. Baie mense doen 3 kettingsteke. Ek voel dis bietjie te veel vir my, maar jy moet doen wat vir jou gemaklik voel. En 'n tweede dubbelsteek. Maak jou hoekie wat 2 kettings is en maak 1, 2 en 3. Dit is my eerste hoek. Nou gaan ons tussen die twee groepe, is daar mos nou natuurlike spasie, ons gaan in hom in werk. 1 en 2 en 3. Ek werk nou vandag met 'n donkerder agtergrond, omdat my wol so lig is en ek wil julle met mooi kan sien. Nou gaan ons na die volgende groepering toe en ons gaan 1 en 2 en 3 en hoek 1 en 2 en 3. Maak jou 2 kettingsteke, 1 en 2. En maak jou hoekie klaar deur jou laaste 3 dubbels daarin te sit. Ek gaan nou hierdie video pause en dan gaan ek julle weer by die einde vir julle wys hoe hy lyk as hy klaar is. So ek wil nou hê jy moet op jou eie hierdie rytjie in 'n hoek, daai rytjie in 'n hoek en die rytjie klaar maak en dan met 'n glysteek koppel of join daaraan. So, onthou nou, jy werk 'n groepie van 3 dubbelsteke tussen elke groepie. So daarso, jy sien is jou spasie, jy werk om in daai spasie in. Hierso gaan jy 2 groepe maak van 3 dubbelsteke en daar gaan 'n 2 kettingsteke tussenin wees om jou hoek te maak. So ek gaan julle weer daarso kry. Reg. Ek gaan nou my laaste groepie van 3 maak en dit is dan 1 2 en 3. Daar is hy. Ek gaan hom daar aan mekaar sit net met 'n glysteekie. En daar is hy. Nou wat ek gaan doen, is ek gaan my wol knip. Ek maak gewoonlik so 'n kettingsteekie net om my wol daar te knoop. Trek hom deur. Daar is hy. Ekskuus tog, daar is hy nou. Nou om my wolletjies weg te werk. Wat ek gewoonlik doen. Jy sal sien, hier maak hy
natuurlijke tonnelkie daarachter. So al wat ek gaan doen is, ek gaan hom afvat swintoe, nie te stijf trek nie, want dan gaan hy daar so een gapinkie maak. En nou al wat ek gaan doen is, ek gaan hom net daar deurwerk. Een keer, maak seker, jy gaan nie in diezelfde gaatjie nie, want dan gaan jy hom net weer lostrek. Ek gaan dan, jy sal sien daar so is een wolliekie, ek gaan dan net in een ander eenetjie in, trek hom deur, en dan sal ek weer een wolliekie aan die kant mis, terugbring, en een laaste keer. So ek vat hom so vier keer deur, kan jy hom afknip daar, en dan die laaste ene hoef jy eintlik nie weg te werk nie, maar ek gaan hom nog een keer deur sit, want jy het hom ons nou reeds met al die ander steke gevang daar so. Maar, om met my wol in die richting loop, gaan ek hom nou net ook daar so in sit, en sommer net daar uittrek. Doen dit nadat jy elke blokkie gedoen het, want as jy al jou blokkies klaar gejikkel het, wil jy nie dan nog sukkel met garentjies wegwerk nie. So onthou om altyd jou touwtjies in die begin weg te werk, nadat jy elke blokkie gedoen het. So daar is my twee blokkies, en ek gaan in die volgende video vir julle wys om met mekaar vast te werk.